Okay, so how's it, guys? Welcome to this week's Tackle Talk. Oftewel gerei geselsie vir die week. En ja, wanneer ou in die langafstand hengel bedryf betrokke raak, uit die aard van die saak, is daar baie komponente wat 'n rol speel. Jou fisieke gesondheid, obviously being on a proper nutritional plan, and as with anything else in life, it's work. Jy moet aan jou casting werk. Ek werk soos 'n Malawier wat onwettig in die land is, en ek lewe, jy weet, vir die tipe ding, maar dan tesame met dit gaan harde werk en oefening jou ook dan net tot, sê, miskien jou 200-250 meter afstand bring, en daarna is dit wanneer equipment dan 'n rol begin speel. So ons het destyds in kombinasie met Florida State, ek het spesifiek vir hulle gekies omdat dit is waar die ouens met 'n sinker kan smyt, vir hulle gekies, en dan die EV5 staan vir Ergver 5, ons sinker ontwikkel. En die bietjie van die teorie rakende dit, ons het die toetse wat ons gedoen het, jou grootste, dit is al die syfers en goed, jou grootste vyand met long casting is uit die aard van die saak friction, jou drag koëffisiënt. So ons het, jy kan nie sien die toetse wat ons gedoen het, kan jy kyk typies na 1 oor vierkwants wortel van 1 minus CB B small v squared plus C figure of 8 op sy kant kwadraat per square volumetric mile per gooi. So, en daar kan jy duidelik sien dat die grootste vyand daar is jou oppervlak. So wat ons, al hierdie inligting is beskikbaar op my Facebook bladsy. Die grootste vyand daar is friction. En jy sal sien, dit is waar met 'n skurwer oppervlak wat ons hier aangebring het, kan ons dan daai drag koëffisiënt verminder, soos reeds verduidelik. En dit gaan vir ou daai tipe afstande gee. Nou, om ver te gooi is een ding, in die aard van die saak, akkuraatheid is seker selfs meer belangrik. Ek probeer myself tipies in my aas in 2 tot 3 voet zone sit, en dit is ook waar die ontwerp van so aard is dat jy jou groot vyand ook in die bedryf is dat jy overcast, en daarby bedoel ek nie te ver gooi nie, maar dat jy nie, wanneer jou aas of jou sinker die water tref, dat jy nie daai onmiddellike byt, Jesus, hoor baie keer die ouens staan met die water, byt, jy weet, byt, en dit is nie die vis wat moet byt nie, maar hulle wil wel, jy moet purchase kry, hy moet, soos ek sê, hy moet sit, Jesus, baie keer die ouens sê, as hulle in die lig het, sit, en dan sit hy, daai keer. So, die, vinnig op die sinker, die ene koor is van een marinated ionomer, polymer, materiaal gemaakt, wat hom dan maak hom 30% ligter as 'n gewone 5 ons sinker. So om hierdie 5 ons sinker te kry, moet ons hom 30% swaarder maak om hom, ja, mens kan hom seker maar net 5 ons gemaak het dan om mee te begin. Maar hy wil maar daai nou, so, en dan gee hierdie indentasies gee dan vir jou daai purchase wat jy soek. So, klein bietjie op die hoe jy hom gaan heg aan jou gerei. Ons het, ek gebruik 100 pond marine polymer resonated aviation staal, en dan baie belangrik jou knoop, ek kan beter sien, daar is 'n figure of 9. Jy kan nie met hierdie type velocities en gooie jou gewone figure of 8 gaan het eenvoudig nie hou nie. En dan, laasens net, allemaal die groot vraag op is die, waar is die EV5's beskikbaar? Hulle is kommersieel beskikbaar, maar ongelukkig met die met 'n permit. Ons kan nie, het is ook eenvoudig, jy, soos wapenlisensie, jy kom deur, voltooi die program, die kliniek saam met my, en jy word uitgereik met jou permit. Hier so sal jy sien, is my LC, is Longcast BD, en dan jou permit nommer wat jy op jou sinker, wat hulle dan vir jou daar aanbring. So, ouwens, doen het maar reg, volg die program, moet nie die goed probeer, dit is een wapen in die verkeerde hande, en jy weet, die ou stap langs die strand, jy sien robbe, dolfyne,
amper sê ek seekatte, wat noem jy die goed, skilpaaie en die goed uitstap en uitspoel, en dit is waar hierdie tipe goed in verkeerde hande beland het, en so ek sê, as jy met vuur wil speel, dis in jou hande, ons promoveer lang afstand diepsee roofvis, rock and surf hengel, op 'n verantwoordelike basis. Dan sê, geniet hom en 400 meter of niks, spek.